Okay, so, Mila, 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 hallo, kom hier so. So, sien jy hierdie deur? Dit is 'n baie, baie, baie belangrike deur. So, hierdie deur is baie belangrik, want daar is iets belangrik agter dit, wat ons moet beskerm. Maar, jy gaan nie so met bly, want ek moet gaan gaan. So, bly en jy is 'n waghond. Wag, kyk na die deur. Okay? So, sit, dit is 'n koekie. En, wag hier, wag, wag, wag. A few moments later. Who needs a bucket? Come together. What's yours? Why is he a bucket over me? Bella! Bella, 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 sit. Bila, hoekom moet jy weggegaan? Jy kan nie net soos weggaan nie, van ons moet hierdie deur beskerm sodat ons die goed op binne kan beskerm. Jy kan nie net weggaan nie. Want hoe gaan ons beskerm? En Bila, Bila, hoe gaan ons dit beskerm as jy altyd weggaan? Jy's 'n waghond. Jy moet nou wag. Kyk. Five minutes later. Dit is die deur. Ja, ons hoor haar ingaan. Ek sal wag. Warm. Ek sweet. Oh, is dit 'n deur kan jy waai? Ek staan daar so. Daar sien. Die deur is gebreek. Wat doen julle? Ons waai mekaar. Ons probeer mekaar waai. Skryf warm. Julle moet nie dit doen nie. Dis 'n deur. Nee. Ai, gat, gat. Kom. Maar ons moet gaan. Ons skryf warm. Anders gaan ek dit pot. Ons moet dit sou doen. Gat, gat. Wat is dit met hierdie deur? Ek kon 'n donut en 'n koppie koffie. Ag, man. En nou Nicola, wat gaan nou? So, basically, ek moes hierdie deur oppas. Van binne was daar iets belangriks. Ja. En die waghond het nie eens gewag nie. Hy het net daar gebly nie. En toe was daar twee diewe wat dit die koekies gesteel het. Daarna was daar twee mense wat dit gebruik het as 'n fan. Al probeer gebruik het. En die ergste van alles, en iemand het dit probeer as 'n toilet gebruik. Jy weet nee, Nicola. Daai klink soos iets wat uit die Bybel kom. 'N Waghond. Ons het 'n waghond vir ons mond sit. Ons moet kyk wat ons moet sê. Okay. So laat ek dit as 'n vers in die Bybel. Wat ek uithaal. So in Psalm 39 vers 1 tot 6. Hy sê: "Ek wil sorgvuldig let op my lewe en nie sondig met wat ek sê nie. Ek wil nie 'n woord praat as 'n slegte mens my teëstaan nie." So ons het 'n waghond vir ons mond sit. So vir as ons 'n slegte woord sê of voordat ons iemand seermaak met ons woorde. En veral ons moet kyk as ander mense die Here se naam verkeerd praat. So Nicola, ek dink ons gaan 'n lekker koppie koffie moet kry. Ja, ek dink so. Daar's 'n koppie koffie. Kom ons gaan. Ah, dankie. Skep. Kom ons kyk na daai deur.